Goeiemôre, vriende, is Mike Spies hier van Namakwa Toere en ons is in Windhoek. Ek sien almal maak video's deesdae uit hulle karre uit nou. Toe dink ek, wag, ek gaan dit ook nou vanmôre probeer. Behalwe ek het nie 'n kar nie, ek het 'n bus. Dis my kantoor hierdie. My eie vrou daar. En ons is in Windhoek. Ons het sopas gister afgeskop met ons Caprivi toer. Caprivi in Botswana. Ons gaan vandag Otjiwarongo toe, daar by Otjiwa Wildsplaas slaap en baie baie opgewonde oor hierdie toer. Dit gaan so ietsie anders wees. Ons gaan nie verskriklik ver ry elke dag nie. Ons gaan by pragtige plekke daar in die Caprivi, of deesdae bekend as die Zambesi streek, oorbly en probeer 'n bietjie diervis vang ook natuurlik. Maar vanmôre wil ek spesifiek vir enige iemand wat Windhoek toe kom sê, die heel beste plek in Windhoek om te bly is Arabush Travel Lodge. Mense, hierdie mense het vir ons op die hande gedra. Ons het gisteraand by hulle splinternuwe venue. Ek dink dit is die regte Afrikaanse woord ook. Ek weet dis 'n Engelse woord, maar ek dink dit is die regte Afrikaanse woord ook. Val my oorfoon uit. By hulle splinternuwe venue het ons gebly. Hier is Charlene. Sy is die dametjie wat ons altyd help met ons besprekings. Charlene, baie dankie. Groot plesier. Julle is ysters. Julle is die beste van die beste. Baie dankie. Ek gaan vir julle mis. Ons gaan ook vir julle mis. Dis sy. Ja, hulle is werklik waar die beste akkommodasieplek in Windhoek. Ons het gister by hulle splinternuwe venue geëet vir die heel eerste keer. Hulle het dit nog nie eers, ons het dit feitelik ingewy vir hulle. Hulle het vir ons 'n lekker braaivleisete bedien daar. Eksklusiewe plekkie. Dit is nie oop soos hulle restaurant wat oop is aan die publiek nie. Daai plekkie is slegs oop aan gaste wat hier slaap, groepe en so meer. So baie baie dankie, John en jou span. Dit was werklik 'n fees gewees en ja, ook hierdie week wat ek en Marnay hier op Windhoek was, tussen die twee toere, het ons so lekker gebly. Ons is by die vriendelikste gasvryheid wat jy kan dink. Is ons hier verwelkom en die hele tyd gehuisves. So baie baie dankie daarvoor. En hou ons Facebookblad dop vir meer video's oor wat ons gaan sien in die komende dae en weke. Alles van die beste van my kant af. Mike Spies van Namakwa Toere.